Ons is in Wildman Centurion bij die meester, herlaaier homself, oom Peer van der Walt. Oom Peer, baie dankie, weer eens. Dankig bak gehad. Gaan ons die boentjie en die braas indruk. As jy die liedjie klaar gesing het, begin ons. In. Daar is hy. Die laaste aspect is om een koel in jou geleide dop te plaas, of jou gevulde dop te plaas. Hier is echter een belangrike aspect. Jy mag nie jou patroon so lang laai, dat die boog van die koel aan die groewe van die loop raak nie, want dan het die koel nie genoeg momentum om homself te grafeer, dat hy in die beweging kan kom nie. En die breekdeel van een seconde laat veroorzaak dat druk die hoogte invlieg, en dit kan uiters gevaarlik wees. As jou koel al dieper insit, verminder jy die spasie in jou dop, en terwyl jou gasgenerasie of jou gasskepping teen dieselfde tempo voortduur in 'n kleiner spasie, raak jou druk hoër, en as jou druk te hoog raak, raak dit 'n probleem. Dit is dus belangrik, en daar is tegnieke wat ons nou nie vandag gaan hanteer nie, want dit gaan baie lank vat, om die korrekte afstand te meet. Maar die deurslaggewende faktor is altyd vir 'n jagter, dat jou patroon tenminste daarom nog in jou magasyn moet pas. Maak het sin. Maar as hy inpas, behoort hy reg. Daar is hy. Oom, hiermee sukkel ek nou verskriklik. Yes. Om hierdie, wat noem ons om in Afrikaans? Die plasingsmatrys. Of koelmatrys, of wat? Ek kry sy eerste verstelling altyd verkeerd. Kan jy ons bietjie touwys maak? Ja, mense is geneig om hulle te diep in te druk, want wat gebeur is, as jy jou dop om te diep indraai, dan krimp hy die bokant van jou koel. En as jy daai krans wat jy kry as jy patroon is. Dit is hy. En hy kan jou nek buig. Hy kan ook jou skouers laat inval en maak dat hy nie pas nie. So die maklikste manier wat ek gebruik, en dit werk regtig goed, is aanvaar nou dat jou dop die regte lengte gesny is. Ja. Dan plaas jy hom in, jy vat jou matrys, jy plaas hom bo-oor, en jy draai hom dood eenvoudig net in tot hy in die dop raak. Ja. Maar dan is het belangrijk om hom net daai fraksie terug te draai, want onthou net, jou doppe gaan nie precies dieselfde lengte wees nie. Hulle gaan baie naby wees, maar dit is, nou, maak jy hom net seker dat hy nie die dop krimp voordat die koel klaar geplaas is nie, want as dit gebeur, dan buig hy die nek. Okay. Dan stel jy hom natuurlijk vast tot op die rechte plek, en dan is het een kwestie van probeer en leer. Jy weet, jy moet nou maar meet en kyk hoe diep jy weet nou mos hoe diep jy jou koel wil hê, of in wat jou totale patroonlengte moet wees. En dit is ook waar ons natuurlijk foute maak, want allemaal meet op daai sagte loodpuntjie van die koel. En daai goed is nie dieselfde vorm nie. Nooit, so wanneer dit dan nou nie, maar jou koppie wat die plasing doen, werk op die boog. So jy moet eintlik maar altyd op die ogief meet. Dit is jou mees akkurate manier. En as jou dop se nekke nie voorberei is nie, met ander woorde, hulle is nie geskil na dieselfde dikte toe nie, hulle is nie uitgegloei nie, dan is die spanning wat op jou koel geplaas word as jy hom insit verskillend. En dan gaan jou koels nie precies dieselfde gesit word nie. So dit is 'n gevorderde aspek wat dit natuurlik lekkerder maak om en makkeliker maak om bietjie meer precies te skiet en meer konstante ontbranding te kry. Maar vir die doodgewone jagter wat 'n duim wil groepeer en biltong wil huis toe vat, sonder om vir springbok kleren of sprotea kleren te mik. Ja, ja, ja. Dis doodgoed genoeg. Ons het nou die ookie gestel tot die rechte lengte en ons plaas hom in. En probeer om jou koel so reguit as moontlik in te plaas. Party matryse soos hierdie van Jurgens Nazar het 'n huls wat om hom gaan en hy hou jou koel precies reguit. Want as jou koel skeef gesit het en jy druk hom in, dan hy kom nooit weer reg nie. Jy kan hom maar probeer reguit maak en so. Nee, hy skeef. En as onkonsekwente drukking en klampkracht aan die binnenkant van jou koel, van jou dop, en dit affekteer net uit die aard van die saak jou akkuraatheid. So as jy nou daarmee klaar is, dan vat jy hom terug, en daar is jou eindproduk, reg van biltong mee te oes. Fantasties. Kop of blad, oom? Blad verkieslik, maar liefst achter die blad. Onthou net op my ouderdom, ek vir die groot gekom. Ek gaan groot. En dit is hoe jy herlaai vir jag. Paar basiese stappe, mens kan natuurlik verder in diepte gaan en eindelijk die hele dam onder die eense gat uitdruk. Maar dit is die basiese stappe vir 'n jagter se herlaai. So eenvoudig is wat dit is en dit kan goedkoop gedoen word. Absoluut.
En dit is, soos ons laatst gepraat het, therapeutisch voor jezelf ook. Want fantastisch. Ja. Jy denk een beetje oor die jag wat gaan komen. Jy gee een beetje aandag aan jou eie goeders. Moet natuurlijk nooit dit doen terwijl jy brandewijn in die hand het nie. Is baie gevaarlik. En baie dankie vir oomse inzette. Dit is ongelooflik insiggewend geweest. Ja, baie dankie. Ja, die visualiseringsproces is natuurlijk soos met sport en met siek en enige dinge. Jy moet jouself geestelijk recht krijg vir die ding. Ja. En dan werk jy nog beter. Lekker, ons gaan skiet die bok. Oké, waar? Die kop, oom.